Ons lees die hoofstuk lig uit die alfabet van oorvloed met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Onverwags word die krag afgeslaan. Ek sit voor my rekenaar, druk besig met 'n dringende dokument wat môre ingelewer moet word. Die skielike donkerte laat my magteloos en gefrustreerd voel. Daar's niks wat ek kan doen nie. Ek kan bloot wag totdat die krag weer terugkom. Voel, steek ek 'n kers op en stap kombuis toe. Maak ek 'n strolletjie vol water en luister na die gasstoof se sisgeluid. Bekende reuke uit my kleintyd kom verby. Die vuurhoutjie se vlugtige swaalreuk, die effe suur van die gasvlam. Teen die kombuismuur beweeg lang, lui skaduwees. Ek word rustig. Die dringende werk skuif al hoe meer verder uit my gedagtes. Ek en my man drink ons laat aan tee by kerslig. Die gedempte gloed se stil koestering bring perspektief. Dit wat so duidelik in die blakende son of skel elektriese lig afgeteken was, se skerp lyne vervaag. Dit wat noodsaaklik gelyk het, word niks beduidend. Ons gee ons oor aan die onverwagse verposing. Dikwels maak donkerte ons bang en onseker van onsself. Ons wil sien, ons wil in beheer wees. Ons wil self besluit of self ons lewe bestuur. Ons eie planne maak. Maar in die donkerte voel ons na ons selfgemaakte vaste bakens. Dan lyk probleme soms onoorkomelik. Die donkerte vul ons met 'n somberte, selfs met 'n vrees vir die toekoms. Wat van ons land, ons kinders en ons veiligheid? Ons lê wakker, swewend tussen bid en dink. Ons gedagtes neem afdraaipaaie en syspoortjies. Heen en terug, vorentoe en agtertoe, om en om. Loop hulle later vas in 'n digte swart-groen labirint, sonder uitsig na enige kant toe. Nadat God Dawid uit die hand van Saul gered het, bid Dawid in 2 Samuel 22 vers 29, U Here, laat my lamp helder skyn. My God gee lig as dit donker is om my. Hoe dikwels moes Dawid nie onder sy vyande se aanslae deurloop nie. In sy nagdonkerte het hy God, sy enigste bron van lig, aangeroep en erken. Christene het 'n verantwoordelikheid om in God se lig te leef, sodat dit ons verhelder. Dat ons dit weer na ander kan uitstraal. Daar word vertel van 'n koning wat sowat 400 jaar gelede in Oostenryk in 'n pragtige paleis gewoon het. Hy was skaam dat sy volgelinge in 'n ou, vervalle kerkgebou moes aanbid en hy besluit om 'n nuwe kerk te bou. In hierdie besonderse klipgebou kon die gemeente hulle opnuut aan God toewy en sy heilige teenwoordigheid ervaar, terwyl hulle hom met groot oorgawe en dankbaarheid aanbid en loof. Een ding het egter kort gekom. Daar was geen lampe in die kerk nie. Met die inwyding het die koning opgestaan en na die lampstaners gewys wat oral in die kerkgebou aangebring is. Toe het hy aan sy onderdane gesê, hier's geen lampe in die kerk nie. Elkeen moet sy eie lamp bring. Terwyl die diens aan die gang is, moet daardie lampe oral op die staner staan en lig maak in die donker kerkgebou. En wanneer julle huis toe gaan, sal die lampe julle pad verlig, sodat julle veilig kan reis. So het hierdie kerk bekend geword as die kerk van lampe. Maar daar's meer aan die verhaal. Ons, God se kinders, is self lampe wat Christus se glansende lig moet versprei. Die lig van daardie lampe moet uit ons gesig en hart en ons lewe straal, sodat die donkerste uithoeke van die wêreld verlig kan word. Dis vir ons wat Jesus in Matteus 5 vers 14 aanspreek, wanneer hy sê, julle is die lig vir die wêreld. 'n Stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing.
Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.